Die asem van die lewe. Genesis 2 vers 7 sê: Die Here God het die mens met stof uit die grond gevorm en in sy neus die asem van lewe geblaas. So het die mens 'n lewende wese geword. Stres is 'n liggaamlike toestand. Ons spiere is gespanne, ons skouers opgetrek, ons hart klop en bloeddruk styg, ons asem jaag. Sulke spanning is ongesond oor die lang termyn en beslis nie God se wil vir sy kinders nie. Nee, as ons besef dat ons liggaam gespanne is, moet ons ingryp en bewustelik ontspan. 'n Goeie manier is om doodgewoon diep asem te haal. Onthou, jou asem is eintlik God se asem in jou. Dis sy lewe wat in jou is. Trek dit diep in. Dis lewegewend. Laat sak dus jou skouers, ontspan jou liggaam en haal 10 keer diep en rustig asem. Verbeel jou as jy wil, jy asem koel blou lug in en warm rooi lug uit. Of dat jy God se gees inasem en jou probleme uitasem. Ervaar hoe jy ontspan. Doen dit gereeld. Dis die asem van die lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die lewe, u lewe wat in my is. Help my om hierdie lewe wat u my geskenk het, ten volle te leef. Leer my om my stres en spanning te hanteer en om by u vrede uit te kom. Amen. Die Here seën jou.